And we are back, InfoStream Namibia. Hello to Namibia and the rest of the world. Dinsdag die 15e, hartlik welkom uit Windhoek. 'n windstil Windhoek. Hy waai nie soos gister aan nie. It's much better temperatures for today. Weet jy, gister het my laat dink aan in die jare toe ek by die SAK was in die Kaap gewerk het. Ja. Het hulle altyd van die Suidooster gepraat as die Kaap van die Kaapse dokter. Yes, I remember that. So, ek dink gisteroggend se verskriklike rukwinde was die Suidwes dokter. Yes. Of die Windhoek dokter. Want alles is vandag doodstil en wat mooi is, daar is nog wel 'n paar wolkies in die lug vanoggend. So ons hoop dat daai weer daar uit Suid-Afrika dalk 'n bietjie oorkom na ons kant. There are exactly 2 clouds in the sky and that's why I didn't go jogging this morning. Wel, ek het vroeg my stapskoene aangetrek en toe het ek hierdie hoogte aangedurf en ek het nog 2 sakke gedra. Ja. So ja, ek het danksy Nambrew het ek vanoggend my oefening ingekry. Yes. Maar baie welkom in elk geval, baie welkom vir almal vir julle wat vroeg opstaan en vir ons môre sê vanoggend. Yeah, so what we'd just like to tell you also, if you go to the InfoStream Namibia Facebook page, Ja. and you press the like and the follow button, you will see there's a little button there's a little bell on it. If you click that bell, you will automatically get a reminder the moment that we go live. Okay, so just for those of you who might not know that. Ek het gesien gister toe ek so teruggaan net weer na Vrydag en selfs gister se gesprek wat gegaan het oor gesondheid, het ons weer eens goeie hoeveelheid kykers getrek en mense wat deelgeneem het. So baie dankie aan julle. Yes. En kom ons kyk wie's vroegoggend alreeds saam met ons. Ja, ons wil tog net goeiemôre sê aan Karen Malan. Môre Karen. Sy's vroeg wakker. Ja, Zelly Kotse is ook op. Sy sê môre. Gisteraand lady was die wind nogal kwaai. Ja, nee? Ja, in die nag ja. Peri Souden, ons wil net vir Peri sê môre al my InfoStream vriende. Môre Peri, is lekker om jou hierso op die show te hê. Hy sê ek maak gelukkig my eie wind, heeltemal reg. But here is something that I would like to just say thank you to Perry for. He sponsored that orthopedic pillow and also that waterproof bed liner for young Luke and well, Kizan's son. So thank you very much to Oblivion Trading. You guys are absolutely fantastic. Dan Karitjie sê 'n mooi wonderlike oggend vir julle. Baie dankie. Sonja Bretschneider is op. Piet Spies is vandag betyds op. Hallo Piet. And nice to have you on the show. En dan Wynand Reid, again my favorite day of the week. Dis tog lekker. Dis tog lekker. Altyd lekker. En gepraat van Wynand Reid, die lang storie is of die kort storie is dat hy het vandag 'n belangrike rol om te speel. En julle wat kyk en sommer al julle makkers moet reg staan want vandag is 'n vasvra situasie. En Wynand gaan toets. Ek gaan niks sê nie. Ek se koffie maak. Yes. Wynand gaan toets hoe goed jou kennis is as dit kom by die natuur. Yes, so when it comes to nature, Dirk, we must just now let it go through our heads. There's a competition that is going to be taking place today. Waar gaan ons die kompetisie laat hardloop? Deur die nommer onder die kommentare. Deur die kommentare? Ja. En ons gaan kyk, Wynand gaan die vraag vra. Okay. Of hy gaan die situasie So what's going to happen is, as your comments are coming through, because we've got 2 screens here, we've got one which is the production screen, and then the other one is we are physically on Facebook with you. We will be monitoring your answers carefully. Ja, ek dink so, en ons maak dit baie maklik, want dit moet van wees. Yes. Wynand, ek en jy gaan kyk wie die vinnigste geantwoord en korrek geantwoord. Yes. Dit is so kompleks nie, maar Wynand kan besluit of hy dit bietjie moeiliker wil maak
want ek sê vir jou sê Vrydag verlede week het hy my vasgevang. Ja. So en die ander ding wat ek wil nie hê die ouens moet vir ons die WhatsApp stuur met ons telefoonnommer nie, Okay. Of op daardie spesifieke nommer nie, want dan kan hulle gaan Google. So dit is 'n kwessie van vra die vraag, ons kyk hoe vinnig kan jy antwoord. I didn't Dit think hang of af hoe that. vinnig jy tik. Yes. So Yes. dit gaan lekker vetpret wees. Môre natuurlik baie belangrik. Is ons by Spes Bona Motors. Yeah, that's going to be so much fun. That's going to be in our motoring show show, tomorrow. yes. So whatever you do, don't miss out on that. Ja, That's going to be tomorrow. Ons kuier by Spes Bona en ons gaan praat met Julius oor die kuns van it's artwork with it's spray paint. Jy weet, ek dink hulle noem dit pinstripe paint of in elk geval airbrush. Aha. The art of airbrush stroke spray painting. Jy Yes. weet, ons gaan met hom gesels, hy gaan vinnig ook kom inloer môre, so dit gaan 'n lekker motoring Wednesday wees. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring. Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Lekker Dinsdagoggend. Kom ons kyk gou wat gaan die koerante aan. Yeah, well, Dirkas, I'm going to have to tell you, a bit disappointed in the Yeah. newspapers this morning. There Yeah. is news in the newspaper. The question is just how relevant is this news? And that is just a comment that I make. Might be not relevant to us, but it might be very relevant to you. But let's just quickly go through a couple of the headlines. Here in the Allgemeine Zeitung this morning, they are reporting that the ministry is using meat that is coming out of other nature conservancy areas. So the idea is, use that local game meat for the area that animal might come from, or where that animal comes from, for the community that lives in that area that might be having starvation issues. Yeah, okay, so that is that story. Then also just that there was a murder, the Strzelecki murder. Those people have been sentenced, and they've been sentenced to 33 years. And then also electricity for 10,000 medical institutions is being reported. Okay. So that is of course good news, and that is on the front page of the Allgemeine Zeitung today. Ja, die besoekers by die Hoë Duin 7, baie mense weet daarvan, baie mense ken dit, baie mense was nog nie daar nie. Ja. Is besig om gal te braak op sosiale media omdat daar 'n prysverhoging is by hierdie toeriste aantreklikheid. Nou baie van die Namibiërs gaan kuier daar, mense wat sommer besoek af lê by Walvisbaai of Swakop, gaan kuier daar en die ministerie het gesê, luister, ons moet die tariewe verhoog. Want in die eerste plek is die braai fasiliteite is opgegradeer, die toilette ook. Right. Daar's nog 5 ekstra braaiplekke gebou en nog toilette en dan die omheining. So hierdie goed kos geld en ons moet 'n paar rand vra. Die tariewe lyk so, Namibiërs jonger 16 kan gratis ingaan. Okay. Alle nasionaliteite jonger as 8 kan gratis ingaan. SADC nasionaliteite tussen 8 en 16, $50 Namibiese. Ander nasionaliteite tussen 8 en 16, $100 Namibiese. Dan Namibiërs ouer as 16, $50 NAM, SADC nasionaliteite ouer as 16, $100 en ander nasionaliteite ouer as 16, $150. So daar is dit, dit word geïmplementeer vanaf die 1 Desember. Who will be administrating that? Is that a private organization? Blykbaar nie. Blykbaar, want dit val onder Ministerie van Omgewingsake, Bosbou en Toerisme. Want is hulle woordvoerder wat gepraat het daaroor. So for those of you who might not know, Dune 7 is basically the last row of dunes if you drive out of Walvis Bay to Rooikomp. And
it's basically, it lies a little bit in a desert kind of area. So it's going to be interesting to see as to who's going to be administrating the cash if somebody pays for this entry fee in cash. And is this going to be accounted for in the proper way? Is this going to go into the right, let's say it's government coffers? Or should there be a private institution that goes out on tender and who then obtains this kind of function? Pretty much the same as in the old days. Can you remember in the Etosha National Park? Yeah. The Namatoni camp, the Halali camp, and the Okakuyo camp, they were outsourced into the private sector. And what we saw then is a very good quality camp in the Etosha Park. Remy Mayunda sê dat hierdie projek word finansiëel ondersteun deur die Wildlewe Produkte Trust Fonds. So hulle is betrokke daarbey en hierdie hele park, hierdie hele toerismeontwikkeling vorm deel van die Dorp Nasionale Park. So dit is 'n nasionale park en dit lyk vir my asof hierdie trust deel gaan wees van die bestuur daarvan. Aha, okay. Maar nou ja, ek gaan vind meer uit daar in jou plaaslike nuus. Dan maar net nog nuus oor regstellende aksies wat geïmplementeer gaan word. Dit is al reeds op die 15de September in die Staatskoerant gepubliseer. So enige onderneming oor 'n tydperk van 12 maande moet sy aantal werknemers aan die einde van elke maand moet tel almal saam en deur 12. As die totaal op 10 of meer neerkom, word die onderneming as 'n betrokke besigheid geklassifiseer. Elke betrokke besigheid moet elke 3 jaar 'n regstellende aksieplan opstel, asook 'n jaarlikse verslag indien. 'n Besigheid het volgens die wet 'n jaar en 'n half om die eerste verslag in te dien en daarna moet dit elke 12 maande by die kommissie van diensbillikheid ingedien word. So dit gaan oor regstellende aksie hier in Namibië. Dan verder nie vreeslik nuus nie. Ek dink die groot aksie of nuus in die finansiële blaaie is maar net South Africa power problems will persist for years to come. En dit sê maar net South Africa is suffering its worst ever power cuts as the aging and poorly maintained coal-fired plants of state utility Eskom suffer frequent breakdowns. Ek dink die Suid-Afrikaners kan ons meer daarvan vertel. So dit het ons daar en dan Kaufeee, kyk gou-gou. Wie nog hallo sê vanoggend? Ja, ons het vir karretjies op. Hy sê henties is lekker cool. Piet Spies sê mense in Namibië het 'n voordeel bo ons hier ver. Ons syne moet verder trek as hulle sin. So hy verwys na he's referring to the competition that we will be holding today. So yeah, maybe he's got a point. Ja, data is mos so vinnig. Dit is so, maar weet jy wat kan jy dink as ons hierdie boodskappe moes gestuur het met die Khoisan? Ja, met 'n mikstok tot by die grens en jy gaan kry dit daar. Vic de Kok is ook op. Hy sê, how's it, Vic? I think you might be interested because you're in the biltong business. You might be very interested in the competition that we're running today. Pierre Soden sê, hy klim die duin 7 sommer van die ander kant af, dan betaal hy niks en dan kan hulle die geld daarbo kom haal. Nee? Kom ek sê vir jou een ding nee, liewer jy as ek, Pierre. Daai is nie 'n lekker een nie. Nee, ja, ek dink as baie ons wat nou nog hakskene is rou geskaaf of hulle het blaas op hulle tone van daai duinklip. En dan Pierre, ek sal jou donker bril vir jou uithaal. Ek sal hom dalk in my kar hou want ek sien jy mos ten minste 6 keer 'n week. Dan sal ek hom vir jou vra. Ja. Op die Volksblad se voorblad vandag is daar 'n storie. Nou ja, dis meer vir die Vrystaaters of die mense in die Vrystaat. Een van die baie bekende klubs wat die swembad gebruik het vir die afrigting van hulle swemmers, het gesê ons kan nie meer die fasiliteit gebruik nie. Dit is in 'n toestand op hierdie stadium en dis ook nie meer veiligheid nie en hulle skuif nou na 'n skool toe waar die mense afgerig gaan word. So hy het die ou se naam is Simon Gray. En Kaufeee sê daar dink hy het nie minder as 11 Olimpiese swemmers wat hy afrig en 21 nasionale senior kampioene en 25 nasionale junior kampioene. Well, that makes sense, doesn't it? Uit daai klub. So dis die stadion swembad, die bekende stadion swembad in Bloemfontein wat nou toegemaak gaan word. Wow. Daardie inligting gegee. Ek wonder wat is die toestand van ons
ons groot swembad hier net hier naby ons. I wouldn't know. We would need to go and have a look there, and maybe I'll do that sometime, and then I'll give us a little bit of feedback. Here comes the problem. If you want to qualify in terms of, let's say, the Olympics or any other registered swimming competition, that swimming pool has to be built according to that Olympic standard. Ja. So you cannot practice in a swimming pool that is not at exactly that standard. In other words, width, length, and depth. Heeltemal reg. So ek vra, maar net sommer net na willekeur oor die swembadfasiliteit, want onthou nou die Desember vakansie lê voor. Ja. Daar's baie mense wat maar met Jan Tuisbly se karretjie gaan ry en wil die kinders graag hier net toe bring. 'n Tyd gelede of 2-3 jaar gelede was die swembaddens toe as gevolg van ons wateronsekerheid. Yes. So ek wonder maar net as een van julle weet. Dan interessante nuus is Jantjies se vrou wil skei na sy affair. So sy het gesê sy gaan file for divorce. Dis Iva Ristik, die vrou van Springbok loskakel. Elton Jantjie sê sy wil van hom skei. Okay. Sy het gister by navraag aan die Volksblad bevestig dat hulle beslis nie verder aan die huwelik gaan werk nie. Sy wil van hom skei. Okay. So daar het julle dit. Nou mense het berig dat hulle is tans by die kinders lyk my in Turkye, terwyl daar berigte was dat hulle in Cyprus gebly het, of voorheen in Cyprus gebly het. Maar in elk geval dis daar. Nou dit lyk vir my of sy druk geplaas het, dis nou Ristik, op Rassie Erasmus. Hy sê want is onregverdig dat jantjies gepenaliseer moet word, en nie die vrou met wie hy die verhouding aangeknoop het nie. Sy sê dis baie onregverdig, want Sim Yi toer nog saam met die bokke. Right. En jantjies is al reeds die span en daar's aksie teen hom. So hoekom kan sy lekker saam met die bokke toer terwyl hy die pakslaam moet kry? Yeah, this was what's good for the goose is good for the gander, isn't it? So it's actually quite a very valid point there. Absolutely. So dis baie interessant. Nog 'n storie, dan maar net weer een stories oor die damme in Suid-Afrika en ondersoek verder na Bekkie Cele oor berigte dat hy plekke verhuur het wat aan die Suid-Afrikaanse polisie behoort het, sonder die nodige toestemming, en dan word vrae gevra oor wat van die geld en die finansies geword het. Baie dankie Mark Barnard vir daai inligting wat jy ook vir ons gestuur het. Kom ons vat 'n advertensie en dan sê ons hallo vir julle wat vanoggend saamgesels. Come check out our new on-the-menu deep-fried chicken pops. Served with a monkey gland sauce. It's a simply delicious light snack like only Vintage Bar and Grill makes it. Also, don't forget to come check our new on-the-menu chicken strips and chips. Don't miss out. Like always, food to perfection. Only at Vintage Bar and Grill. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Lekker, hier sit ons. Sit ons op die wyse bank vandag. Maar ek het soos ek sê ek gaan stillerig wees. Ek het besluit ek gaan maar stillerig wees vandag. It is Conservation and Tourism Tuesday. So we take everything a little bit more rustiger. Yeah. And we'd like to say hello to Wynand Reid, who's one of our wildlife contributors. He's been on the show sometimes. En Wynand is lekker om jou hier by ons te hê. Baie dankie. Môre Anders. Baie dankie. Baie dankie Wynand. Baie dankie. En dankie vir jou. Ek voel nog tuis hier so. Ja, natuurlik. Dis 'n goeie ding. Ja, jy's 'n gereelde bydraer hier by ons. So ons moet vir jou sê baie welkom hier. Gepraat van conservation, kom ons kyk gou net na hierdie een bydrae. Dit is die ek het gedink dis Karmie se bydrae. Okay. Maar ons gaan later na daai een kyk. Dit gaan oor die bloopers wat ons het 'n reeks gehad met Salmon Vermaak.
En dit was baie koslik geweest dat hy ingestem het dat ons kan kyk na van die foute wat gemaak is. En hy het gesê, man, julle kan saam met my lag, en dit is my baie mooi gesindheid. En dan wil ons net vir die mense herinner het, dis wat ek wou speel, maar ons sal dit later vir julle speel. Dus daar is nog klein bietjie tyd om te gaan registreer vir die kursus wat plaasvind, wat hulle aanbied. Can go and register for that course. It starts next week. I believe that to be the 21st of November. 21st of November. Yeah. So that course is starting on the 21st of November. It's your last opportunity for this week to go and register for that anti-poaching course. All you need to do is just go to the Namibia Wildlife Protection website, and you'll find all the details there. Ja, as ek net iets op baie ding kan sê van Salmon, ek was nog nie self op die kursus gewees nie. Maar ek het nou al gesoute manne gesien wat van hulle gehoor met hulle gepraat op baie kursus was en hulle sê dit is 'n ding wat jy moet gaan doen. Hy sê dit lyk net waar jy wil gaan. Gaan woon dit by hulle sê dit is iets om te doen. Ja, nee, verseker. Kyk, ek het nie ons het nie self deelgeneem aan die opleiding nie, maar ons het bietjie gaan kyk. And it's not only for men, it's also for ladies, right? So it's not only for the males, or for the females as well. It's a fantastic, I had a look at the content of the course as to what is being facilitated and educated there. It's absolutely fantastic. So nee, dit is so, en Salmon het, en hy was baie ernstig die oggend toe hy gesê, die dag begin en die ouens moet drill. Ja. Jy weet, ek het nogal gewonder, want vroeg oggend, daar was koffie, en daar was 'n beskuitjie, en dan moet die manne drill, en dit gaan, dink ek, oor innerlike dissipline. Ja. En sonder dit, hoe op dese aarde, ek bedoel, Wynand, jy is 'n man van die veld, hoe op dese aarde kan jy oorleef in hierdie hitte, onder daardie omstandighede, as jy nie 'n innerlike dissipline het nie. Dit is so, jy moet jou hart alles daarin sit. Ja. Kom ons kyk gou na Carmie. Ekskuus, ons vra om verskoning. Baie dankie vir die manne agter die skerms wat dit vir ons regstel. I'm the daughter of Salmon Vermaak, who is the person who started the ranger training and Namibia Wildlife Protection. I've always been a huge lover for nature, and it started probably with my father introducing me to when I was very young. We went horseback riding in the field when I was 4 years old. And he's been teaching me from a very young age about the spoors, the tracks, the different animals, the birds, the trees. As I grew older, the love for nature just grew with it. Obviously, when you start educating yourself what's going on in the world, you feel much more inclined to have a purpose and to be part of the solution instead of the problem. To educate people where you can, you're trying to leave a mark behind, in a sense, because there's a big need for it. I wish and I hope that more children could grow up like that, because you create a deep love for the environment and for every little thing you see, whether it's a rhino or a little mouse running in the kitchen. We tend to focus a lot on the endangered species, the big elephants and the rhinos, but it's important not to forget about the little things, all part of building that love and the motivation. I'm very excited for Namibia Wildlife Protection and for this beautiful camp we have, Camp Rhino in Namibia, and the opportunity we are providing for young people to come and learn about being a proper anti-poaching ranger, going through the whole curriculum, doing the military-based training, leave a legacy behind where you can say one day, I've actually made a difference. My kids can see rhinos today because I was part of the solution and not part of the problem. What does an orthopedic mattress do? It is designed to support your joints, back, and overall body. Orthopedic mattresses have been created to combat the problems of the bad back and aching joint, but providing a firmness which offers targeted, tailored support.
Visit Oblivion Trading Enterprises at Unit 12 and 13 Edison Square Units, Edison Street, Southern Industrial, for a vast range of Medispine orthopedic mattresses and base sets to choose from. Or call Pierre at 0811 29 7666. Daar's ons is terug. We are back. Terug saam met Wynand en Kaufeee. Kaufeee, kom ons kyk gou nog. Ja, Wie praat saam volgende? Ansie Burger sê sy vra vir Pierre Souden, ekskuus tog, maar dink jy gaan bo uitkom? Dis nou op duin 7 van die agterkant af. Ja. Nou sê, luister, jy vat my laagblom, ek draai jou sommer tot bo. Ooh, we've got to see that. Right. Dan is daar klomp mense wat vir Wynand hallo sê, dis Karikies, dis Rudy de Waal, Zelly sê ook, en dan sê Rudy, you don't choose conservation, conservation chooses you. Maar dis 'n interessante Opmerking. Dis 'n interessante opmerking. Ja. Ja, heeltemal reg so. Ek het al baie daarvan gehoor, jy weet, maar ek dink 'n sekere loopbane. Ek weet vir 'n feit dat onderwys is een van hulle. Ek dink verpleging is 'n ander een. Dokter. Jy weet, dit is nie so maklik nie. Ek dink dit moet in jou deel vorm van jou DNA. Ja. Om dit te wil doen. En ek dink conservation is net so, maar dan Kaufeee aan die ander kant. Wynand die game rangers of die sogenaamde game rangers of die wat nou nog bestaan in daardie assosiasie. Weet jy dat daai ons baie swaar kry en dat hulle letterlik met hulle eie befondsing moet maak werk. Daar's geen finansiële hulp vir nie. Niks. Ja, daar's van hulle wat maar hier en daar, hoe noem dit nou maar, klein sponsor het of so, maar dit is Seker, dis 'n seker. passie wat hulle het en Ja. hulle leef net dit uit en ek dink as jy jou passie uitleef, dan is dit seker makliker wat jy op jou kantlyn staan en sê nie jou glad nie sin maak nie, maar as dit jou passie is dan doen jy dit. Kyk, julle ouens is boere. Jy weet, het is natuurlik game rangers in julle eie reg. Want dis wat julle doen. Jy weet dit gaan nie net oor die boerdery as ek sê, maar dit gaan oor die bewaring. Ek weet nie of jy die onlangse situasie met ons wil deel nie. Maar al wat ek wil bysê is dat die syndikaate definitief besig is om baie hard te werk in Namibië en in Suid-Afrika. En dan ook in 'n paar ander lande op hierdie stadium. En dit lyk vir my asof hulle baie meer georganiseerd raak in terme van poaching as ooit van tevore. So ek weet nie of jy enige verdere nuus daaroor het nie. Die bietjie wat ek nou maar weet wat die laaste tyd gebeur het is maar dit raak net al hoe meer, dit raak moeiliker. Ja. Vir die ou op die grond. Wat ek agtergekom het wat min mense besef, want nou is daar 'n poaching insident is. Dink net gou vir jouself die omstandighede waarin dit gebeur is, binne in die bos, in die veld. Daar jy het nie dadelik iemand by jou nie. Jy het nie dadelik telekommunikasie by jou nie. Jy het nie dadelik 'n voertuig by jou nie. Makes things difficult, Dit doesn't maak dit die uitdagings raak net in daai omstandighede so moeilik om dadelik te reageer. Dit is nie soos 'n huispraak in die dorp waar as jy oproep as jy iemand bel, as die polisie binne 3 minute daar, armed response is oor kom ons sê 4 minute daar. Jy verstaan, dit is heeltemal wêrelde uitmekaar uit. Ja. Sê vir die opleiding of die gebruik van honde in soort van die opvolging aksie. Hoe suksesvol is dit tans in Namibië? Ek weet van iets wat nou in die nabye verlede gebeur het. Ek was nie self daar nie, maar die woord op die grond is as hulle honde daar gehad het, selfs ouens op perde wat was die kom ons sê die opvolg en die vervolging van die jongmondelik van die kriminele baie dan sou dit daar gewees het. Dit was net tussen die APU unit, anti-poaching unit wat op die toneel gekom het en die poacher wat net daai bietjie van 'n voorsprong gehad het, kon hulle nie mekaar vang nie. Maar met honde sal dit baie makliker. Baie vinniger gewees. Yes. Goed, ek weet vir 'n feit dat daar is so 'n hondeopleidingseenheid. Ek dink hulle is nog baie klein, maar ons sal kyk of ons met hulle kan 'n verbinding kry. Ek dink dit sal belangrik is op hierdie stadium belangrik hoe meer mense weet van kom ons sê die honde wat beskikbaar is en waar hulle beskikbaar is, sal dit vir kom ons sê die ouens al buite wat kom ons sê die grondwerk doen dit baie maklik. Ja. Ek sal met Mark Paxton kontak maak en hoor met Mark of met Charlie Paxton of hulle van die telefoonnommers kan gee. Die ouens sover ek weet is hier in Windhoek. Dan kan ons met hulle gesels. Kaufeee, kyk eens wie gesels saam op hierdie stadium. So yeah, we've got a couple of more comments. Joep Nel sê dankie Wynand en Pierre Souden sê dis soos onderwys en verpleegpersoneel, dis 'n roeping en nie net 'n werk nie, as almal dit net wil verstaan. Selfde, it's like being a fireman or a paramedic. You know, these are these
jobs and these professional things that there are only very special, specific people that actually get into that and are able to do well at it. Ons vat advertensies, ons terugkom, dink ek gaan ons julle kennis begin toets, so julle moet maar julle koffie gaan maak of 'n glas water, wat ook al jy wil drink, en reg sit, en seker maak jy roep jou makkers daar naby jou, dat julle vinnig vir ons kan antwoorde gee, ons is nou terug. Welcome to Sharky's Maintenance. We specialize in all plumbing maintenance requirements from personal to insurance claims. We repair, replace and service air conditioning systems, electric and solar geysers, leaking and running toilets, burst pipes, dripping taps, irrigation pipes and shower heads. We do unblocking sinks, toilets and block drains. We also do installations of storm drainage, repair rising damp and even do refrigeration repair and maintenance. And if that's not enough, we also do kitchen installations or renovations and also bathroom installations or renovations. But wait, there's more. We also do building and plastering painting, tiling and flooring and roofing and gutters and also electrical installation and repair, and also welding. Sharky's Maintenance. Your all-in-one maintenance contractor. Ons is terug. We're back. Sit ons 'n vol bank. Yes. Van ja, ons het baie gelag, gegil met die advertensies. Maar wat sê hulle nou? No, they are coming through. Hierso Rudy de Waal wat ons natuurlik ook in die conservation nature ding is. Sy vra of sy ook mag deelneem. Let's leave it to Wynand. Mag sy ook deelneem? Okay. So what we are going to be talking about is something very interesting. But before we talk about that, ons het hier so 'n CD en ek wil hom dalk net vir julle so wys. En dit is 'n CD wat vir ons gesponsor is deur Andries Botha en dis 'n album, sy album se naam is Kyk Bo en die van julle wat Andries Botha dalk ken of nie ken nie. Hy's 'n baie goeie kunstenaar uit Suid-Afrika. Hy's ook 'n persoonlike vriend van Wynand en hy was al hierso by ons op die show so 'n paar weke terug. So hier's die CD om te wen van Andries Botha. Ons het al by Benjamin omgesels. Ja. Ja, kontak. En hier's natuurlik 'n hele paar wonderlike songs hierso op. So, ons gaan so 'n bietjie praat oor diere, benamings en so aan. So ek gaan dit nou aan Wynand oorlos. Wat is die vraag en die eerste persoon wat in die comment section op Facebook die regte antwoord gee, wen dan hierdie CD. So, Wynand. Ek moet net gewees, onthou net, julle kan nie vir ons WhatsApp nie. Julle moet vir ons comments stuur, want dan kan ons dit onmiddellik sien, en daar's nog 'n prys wat ons later gaan weggee, en dis 'n flitslig. Aha. Maar ons gaan dit so kies, dat die ouens wat die vinnigste, die meeste regte antwoorde het, sal Wynand dan finaal besluit wie kry wat. Maar vir hierdie CD is daar die nou eerste antwoord. Vraag nou. En die eerste persoon wat dit antwoord. Ja, is die wenner. Ons begin maar by versamelname. Ja. Wat is die versamelnaam vir ape en wat is die versamelnaam vir bobbejane? Aha. Wat is die versamelnaam vir ape en wat is die versamelnaam vir bobbejane? As die wat nie weet wat 'n versamelnaam is nie, dis as 'n klomp diere bymekaar is. Okay. So that's it. Dit is ons. Yes. Right. But let the answers come in. But in the meantime, tell us a little bit more in Afrikaans natuurlik. Nou, dis nou Afrikaanse taalkunde. What are the differences in these naming of animals? Ja, dit is 'n baie interessante storie. Ons het nou die dag lank daaroor gelag en party het gegiggel en rondgekruip soos wat hulle lag. Baie mense weet wanneer is 'n dier, as dit nou kom by manlik en vroulik oor, wanneer is dit 'n
koei en wanneer is dit 'n ooi? Wanneer is dit 'n bul? Wanneer is dit 'n ram? Wanneer is dit 'n kalf? Wanneer is dit 'n kalf? Jy weet, ja. Wat is 'n vers? En daar is 'n klomp sulke vrae, maar laat ons begin. As jy die diereryk vat, waar kom nou nog net nog 'n so kunsval gooi. Ja, is reg. Wanneer is dit 'n ooi? Van watter stadium of wanneer is 'n vroulike diere ooi en wanneer is dit 'n koei? 'n Koei. Okay, dit gaan maar daar is 'n skeiding, maar baie van jou kleiner diere soos jou blesbokke, rooibokke, daai goed se benaming is dis 'n ooi. Dis reg. En dan is daar na die scheidingspunt, ons sal net nou by die scheidingspunt kom, alles groter as dit, is dit 'n koei. Ja. Okay. But that's just typically what we see. Ja. Okay. Maar dit raak nog moeiliker. Dit raak bietjie moeiliker. Okay. Ja. En dan kry jy dan is die groot dan die ander vraag is dat wanneer is dit wat is 'n vers nou as jy praat van jy sê nou maar kudu vers of 'n eland vers, 'n renoster vers. Okay. 'n olifant vers self. En die beskrywing daar is maar basies dit's 'n vroulike dier wat nog jonk is, heel moontlik nog nie seksueel volwasse is nie en wat die skeilyn is dan basies hy het nog nie gekalf nie. So dit is 'n dier wat nog, dis 'n vroulike dier wat nog nie aanteel het nie. Ja. Dis 'n vers. Okay. En dit okay, en dan Maar dit is net met alles wat te doen het as jy beskryf van 'n koei, dis net 'n koei wat 'n vers kan hê. 'n Ooi kan nie 'n vers hê nie. Dit bly net 'n ooitjie. Ja. My word. Okay, How interesting is that? Ja, dieselfde met rammetjies. Right. Maar ram, ons gebruik nou vir klein woord rammetjies. Maar dit is eintlik net nog ram. Dis 'n ram. Maar daar's net een wat basies wat daar nou 'n ander beskrywing vir dit is en dit is nou as dit kom by 'n boerbok, kry 'n boerbok 'n kapater. 'n Kapater is maar net basies 'n ram wat 'n rekkie aan het wat gestel. Ja. So dan word hy kapater. Dan word hy 'n kapater. Goed, het ons al 'n antwoord op ons eerste vraag. Okay, so die eerste vraag wat deurgekom het, die vraag was, wat noem jy 'n versameling ape en wat noem jy 'n versameling bobiane? Okay? So dit is twee antwoorde wat ons daar gesoek het. Baie het deurgekom net met ene. So kom ons maak maar nou hierso, Joep Nel het net gesê kabinet. Okay? Rudy de Waal het net gesê parlement. Sonja Brett Schneider, ons sal nog met jou praat. Dit is nie Dirkas en Hannes nie. Okay? Pierre Souden sê parlement. Joep vra die vraag soos 'n regering. Okay? Lisel Kotz het net nie reg gespel nie, maar sy sê parlement en troep. Troep soos in die army, 'n troep. Okay? En dan hang af hoe vroeg die intake. Ja, ons sal op 'n kol moet ons 'n spelkursus moet bywoon. Pierre Souden sê hy ken net 2 beenkoeie. Ja. Jy's 'n bedryfsboeta. Ja, verseker. Rudy de Waal sê jong vroulike dier wat nog die geslag ryp is nie. Ja, heeltemal reg. Piet Spies sê vroulik is vers. Lisel Kotz het nou reg gemaak. Sy sê parlement ape en troep bobiane. Dis nog nie reg nie. Is nog nie reg nie. Okay. Spelling is beter, maar is nog nie reg. Die spelling is 'n bietjie beter, maar dis nog nie reg nie. So gaan maar aan, die kompetisie is nog aan. Is nog oop. You can win the CD from Andries Botha. Kyk, vroeër jare toe ons kinders was, het jy altyd gesê lou of warm of koud. Ja. So jy beweeg so na die lou kant toe. Lou warm, raak so hier en daar aan warm, maar jy is nog nie reg nie. As hy. Okay, so tell us a little bit nog ander verskille byvoorbeeld wat interessant is. Een ding 'n vraag wat ek vra, dis watter boksoorte het almal horings? Wat jy kan onderskei net na die horings te kyk. Want daar is lengte en dikte. Daar's baie. Dis so springbokke het manlike en vroulike horings. Ja. Okay. Elande het manlike en vroulike horings. Dis daar's baie. So maar net soos daar's die minderheid is maar eintlik die waar vroulike diere nie horings het. Die gemsbok het manlike en vroulike horings. Soos basies kudus, lechwees. Right. Dis 'n kleiner groepie diere of bokke waar die vroulike dier nie horings het in vergelyking met waar al twee het. As jy net byvoorbeeld na elande nou, want dit is eintlik 'n maklike dier om te identifiseer omdat hy so aan die onderkant van sy chassis so baie lyk soos 'n koei. Jy weet, so 'n bees. Ja. Maar as jy byvoorbeeld nou net die kop en die horing sien, en jy kyk nou deur jou verkyker, waarna jy kyk om te probeer bepaal is dit manlik of vroulik?
Ja, die bil sal baie dikker basis en langer horings, jy sal definitief die onderskeid kan sien Ja. in die grootte van die horing of dit 'n bil of 'n koei is. Ja. Natuurlik sal jy ook die manlike kan identifiseer met die bel wat onder die middel van sy maag hang. Ja, Wat natuurlik. nou die penis is aan. Dis maar die vinnige goed, maar dan ook natuurlik in grootte. As jy gaan kyk na die tropdiere, soos in die die bulle is oor die algemeen maar groter postuur is wat die vroulike diere is. Yes. Is daar nou weer eens wat slim? Ja nee, wat dit slim dit raak? kom nou deur. Kan ek maar hier so aan want I'm busy chatting here. Okay, now listen to this. Julle moet nog asseblief daar buite eersens reg spel en jy moet sê wat is dit van die ape en wat is dit van die bobiane, want as Joep Nel sê tropape en bobiane met 'n vraagteken daarna, dan is dit 'n vraag. Pierre Souden sê parlement en trop, maar wat sê nee, jy kan nie net sê parlement en trop nie, nee, jy moet mos nou reg wees hierso. Want anders is dit mos nou net dan het ons hierso hou gou aan Rudy sê daar is 'n boksoort wat manlik en bil is en vroulik en ooi is, daar sê. Okay, then Sonja Brettschneider sê a tribe of apes and troop of baboons. Ek is nie heeltemal seker oor Dit was in Afrikaans. Ja, Ons het dit ook in Afrikaans gesoek. Yes. No, ons soek dit nie in Engels nie. Hou gou aan. Lizelle Kotse sê a parliament of apes and a troop of baboons. Dis nou weer in Engels. Sy vra soek julle in Engels? Nee. In die natuur is dit die manlike altyd mooier as die vroulike, behalwe as dit by die voëls kom. Né? Wel, nee, ook by die voëls. Ook by die voëls. Ek wil net sê nee, veral by die voëls. Okay, Pierre Souden sê parlement bobiane en 'n trop ape. Dis 100% reg. Dis hy die wenner. Hy is die Yay, ou Pierre Souden. Yes. Okay, daai hierdie kompetisie is dan toe op hierdie stadium. Ja, well done. Dankie dat julle deelgeneem het en Joep Nel vra moet julle nou tegnies raak. Ja, antwoord ja, is altyd tegnies. Ja. Dan kom ons vra die volgende vraag. En ons kyk of ons slim mense daar buite jou volgende vraag. Enigiets want jy het my dan Vrydag 'n paar keer het jy my om die blok laat hardloop met jou vraag. Oor as jy nou in die natuur is en jy moet nou identifiseer manlik, vroulik. Gooi 'n bietjie 'n vraag daar vir ons kyk wat se kennis het ons mense. Daar is 'n bokspesie waar die manlike bil is. Ja. Daar's net een. En waar die vroulike ooi is. Ja. Dit is nie 'n volstruis nie, want sy kleintjie is 'n kuiken. En die bokspesie waarvan ek praat, se lammetjie noem jy sy kleintjie noem jy 'n lammetjie. Okay. So wat ons net weet wat is die bokspesie waarvan ons praat? Okay, herhaal dit weer vir ons. Die manlike dier is 'n bil. Ja. En die vroulike dier is 'n ooi. Ja. Hulle aanteel of die kleintjie noem jy 'n lammetjie. Van watter bokspesie praat ons? Okay, gaan dink bietjie. Ons is in die volgende oomblik terug. Julle het net 'n paar sekondes om hierdie antwoord vir ons te gee. Baie dankie, weer eens baie dankie aan Waart. Ek net vanoggend het ek julle batterytjies weer uit die laaier gehaal. Baie dankie Monique en dankie vir julle ondersteuning vir bewaring. Goed. Kaufeee sê die antwoorde of die kanse stroom in. Nee, ons vat kanse. Lizelle Kotse sê kudu? Nee, is nie reg. Dis nie kudu nie. Ja. Dan sê Piet Johannes Spies sê 'n blesbok lam. Nee. Ook nie. Nou, Lizelle Kotse, jy raai nou net nog. Ja, in Jala. Is reg, ja. Is reg. Hey, daar's hy baie geluk. Wel dan ongelukkig is daar nie 'n prys nie. Ja, wel die prys is dat jy reg is en dat ons vir jou geluk sê op 'n internasionale forum. Ja. So, wel dan. Weet jy wat Jelly, ek dink jy's so slim. Jy moes eintlik verder gaan studeer het. Ai my lam. Dan net gou vinnig interessantheid. Ja. Bokke kleiner as 'n Jala. Praat ons van 'n ram en 'n ooi. Okay. En dan op die Jala is waar die kom ons noem dit maar waar die breek kom wat alles groter is dit is dan 'n bil en 'n koei. Ja. 'n bil en 'n koei.
Goed. En in Nyala is ook is waar die breekpunt kom, waar die aandeel dan 'n lammetjie is en dan alles groter as dit is 'n kalf. My word. Dit raak nogal kompleks. Ek het so daar's nie so ding soos kudu ootjies nie. Nee, dis 'n kudu kalf of 'n kudu vers. Okay, so dis kalwers Ja. en op watter stadium word hy dan vers? Nee, as hy gebore is hy is 'n vers kalf. Vers kalf. Ja, natuurlik. As dit 'n vroulike dier is, Ja. voordat sy nou die eerste keer gekalf het en dan daarvan af word dit 'n koei. Okay, Dit is goed. maar op by Nyala is dit 'n Nyala lammetjie, dis 'n Nyala bul en Nyala ooi en dan daar alles kleiner as dit is koeie en lammers en groter as dit is koeie en kalvers. Oh, cool. That is so cool. Ek is so bly op Wynand die idee. Maar Wynand, jy's nog nie klaar met ons luisteraars en ons kykers vandag nie. Jy het nog so een of twee curveballs. Ja, Nog so 'n vraag of twee. Okay, wag, voordat ons by die vraag kom. Ja. Perry Souden sê hy gaan die CD teruggee vir nog 'n vraag, dalk kan Sonja of Zelly dit weer wen. Nou kom ek sê net so, Perry, met alle respek gesê, Lisel Kotse luister nie na Andries Botha nie, sy luister na Hannes Kaufman. En daar sê jy die wat ons kan weggee daarvoor. Ja, nog nie series uit nie. Ja, maar dit kyk, ons wil nie by daai gesprek betrokke raak nie. Want ek dink Zelly is bly dat jy op InfoStream is, want dan kan sy jou sagter sit of afsit as jy jou nie wil hoor nie. Ek dink dit is eerder waar. So ons vir hulpbehoewendes. Het ons nog 'n vraag of so? Ja, dit is stellings ons het. Okay, dan as dit okay is met julle almal. Ja. Ons het nog 'n CD. So ons het twee, hierdie ene gaan na Perry toe en dan het ons nou vir die tweede vraag nog een CD, maar dan is dit klaar. Jy mag nie meer teruggee nie en sulke tipe goed nie. Ja. So hierdie CD gaan na Perry Souden toe. Jy moet na Andries Botha luister of jy nou wil of nie. En dan het ons nog een laaste Andries Botha CD. Vir die volgende vraag, die eerste persoon wat dit reg antwoord op die comment section gaan hom wen. Okay. Wat het jy vir ons? Nog Dis 'n bietjie 'n snaakse vraag. Nee, maar ons kan lekker lag Ja, daaroor. nee, Okay. ja. Noem 'n spesies wat in Afrika is waar die manlike dier nie 'n skrotum het nie. Wow. Sê weer Noem 'n dier in Afrika waar die manlike dier nie 'n skrotum het nie. Noem die dier in Afrika waar die manlike dier nie 'n skrotum het Ja. nie. Okay, so first ones. Ja, Wat ek waai? dink julle moet nou baie mooi dink. Ek dink ons gaan 'n InfoStream boekie uitgee. Want jy kan saamvat as jy weer Etosha toe gaan. En die dier se naam is nie Dirkas Schmidt nie. Ag nee man. Ek wil so graag gehad dit moet duister gehou word. Maar Wynand baie dankie dat jy aan my dink dat jy my benoem het. Ag, dis wonderlik julle. Ja. Maar ek het ander talente, nee? Ja. Goed. Okay. Is daar nog iemand wat kanse wag? Joep Nel sê skilpad? Nee. Nee. Pietspie sê hyena? Nee, ook nie. Ek dink dit Ja, klink so. 'n interessante ding van die hyenas is dat hulle kan ons twee geslagtig wees, maar Okay. daar is 'n skrotum. Okay. Lisel Kotse sê wille hond? Nee. Nee. Ai. Okay, julle moet kos van Perry Souden sê olifant. Dis reg ja. Hy is Okay. Nee. dis een van hulle. Oh man. Ja, daar's 'n seekoei het nie. Okay, maar- 'n oster het nie en 'n olifant het nie 'n skrotum nie so. Okay, maar hy het nou olifant. Ek het nog gehoop dat jy dit nou nie sê nie dat ons dan Okay. Hy sê natuurlik dat die trotse eienaar van twee CD's. Hy moet hulle twee keer luister. Ai, nee, ons sal maar 'n ander vraag moet kry want Perry mag net een CD op 'n dag. Ja, of anders moet hy dit maar vir sy buurman gee. Ja, of wegskenk Ja, of iets, so. whatever we decide. Ja, kom ons kyk tog. Maar ons gaan nog 'n vinnige nog 'n Ja. laaste vraagie. Okay, Ons dit het- is nou vir die tweede CD. Ja. Okay. Jy mag net een keer wen op die show. Nie twee keer op Ja, dieselfde ja, show nie. volgens reëls wat ons nou in plek gesit het. Nee, maar ek dink Perry gaan nie 'n issue hê daarmee. Die reëls wat ons my op plek is dit. Die volgende vraag is ons het dit al in die show gesê. Daar's 'n dier wat manlik sit 'n mannetjie, vroulik sit 'n wyfie. En dan hulle kleintjies is 'n kyk en wat is dit? Daar's 'n dier waar die man is 'n mannetjie, Ja. die wyfie is die vroulike is 'n wyfie, maar die kleintjie is 'n kuiken. So kyk en daar's twee van hulle wat ek vir jou kan gee. Daar's twee wat Twee wat ons diere. maar kom ons sê maar nou eers daai het julle die vraag antwoord dit.
né? Ek dink so. Ja. Kom ons speel vinnig advertensies. Ja. En dan so terug op julle daai geantwoord het. Kom ons kyk gou hierna. Okay. Dis terug. Alright, so Joep Nel het gesê 'n volstrys. Dis reg, ja. Dis hy, hartlik baie geluk Joep. Jy kry Andries Botha CD vir jou groot overlander. Dan kan jy en Perry lekker saamry met julle 2 CD's. Well done. En Neil Zelkot se die kompetisie is nie geriek nie. Dit Nee, is glad nie. Al wat geriek is ons moet op 'n stadium sê, maar ons moet daaroor dink dat die kompetisie is net oop vir alle buitepersone en nie vir die personeel van die InfoStream nie. of familielede. Ek wil gou vinnig iets sê. Ja. Ek het voorheen gehad, ek was nou laasweek Vrydag daar by Joep Nel in sy tuin gewees. Ja. Ja. Ek dink julle moet hom vra dat hy vir julle foto's neem van sy tuin. Dit is regtig iets spesiaals en iets kunstig. Wat hy met vetplante gedoen het. I know he's when it comes to his garden, he's very adamant. En dit is Hy's regtig, ek moet dit nou maar vir hom hier sê, dat jou tuin is baie mooi. Hey, well done. En ek dink die oudhede in die tuin is baie mooi en meeste van die goed word gebruik soos die stowe en alles wat dis autentiek. Maar dan moet ons ook nie vir Anita weggooi nie. Ja, Ek dink sy staan met die sweep agter hom. of iets aan Ja. Of die sambok, maar daai kuierhoek is darm, dis 'n lekker kuierhoek. Dis seker een van die bestes, maar is ook 'n gevaarlike een. Ja. Jy weet van, Ja. kyk as daai man begin ontbyt maak. Dan sit jy daar tot aandete. Trek sy hemp uit. En jy sit net tot dinner. Dan is jy inwriding. Dan is jy inwriding. Ja, dis baie waar. Ons moet nog vir jou kry om vir ons hierso 'n bietjie te kom braai. Wynand, wat het jy nog vir ons? Interessant, net 'n paar interessante goed sommer oor die natuur. Kom ons gaan terug miskien, ja. Oor gepraat, dit is maar net oor die temperatuur van as oor die uitbroei van krokodille, hoe warmer dit is en hoe kouer dit is. Bepaal die geslagte is manlik en vroulik. Well, rarig. Yeah. So it's like if I'm just using an example, the eggs are there, and let's say they get they basically crack open and they hatch in colder temperatures, then it might be female. Yes, And if it's in warmer temperatures, then it's male. yes. Well, But does it become, is it significant after they've hatched or before they hatch? Dit is maar in die hatching proses as die temperature wat Okay. okay, so typically one would say the sexual part of crocodiles develops in the egg, but at a later stage, perhaps. ek kan nou nie daai 100% vir julle sê Right. in die inkubasieperiode wat hy besig is om uit te broei. Hoe warmer dit is dit 'n tendens dat dit meer manlike kom ons sê offspring is. Ja. Hoe kouer dit is vroulike. Ja. 'n paar enige interessante dinge oor hoewe. Sê en hoewe en hoe dit die geslag as jy daarna kyk, bepaal. Soos ek dink aan seekoei byvoorbeeld of kameelperde of sulke tipe van goed waar jy bulle en koeie en so meer het. Oor die algemeen as jy groter spoor mos maar die manlike diersinne Ja. en die kleiner spoor is 'n vroulike diersinne. Dit is net gesplete hoefdiere wat kan back and closure kry. Ja. So Right. soos 'n renoster en 'n olifant, Uh-huh. zebra, goed met 'n vaste hoef. They don't get They can't get FMD, foot and mouth disease. foot and mouth diseases. Okay. Dis interessant en Kaufeee het ons enige wyse bydra van ons spankykers weer vandag. Ja, maar ons het baie wyse ry daar nee, dit is die vroulike van volstrys is nie vol stront nie. Piet Spies, ja, wat sou jy dop is so. Joep sê kom ons doen 'n InfoStream saam Wynand eendag daar. Dit is Ja, by hom dit- in die tuin. Ja, ons Ja, that's actually quite lekker. That's a very great idea. That's a good idea, Joep. That might be a very good idea. Ja, ek dink Dan so. dit- Wat van 'n hoender? Voorheen het ons gepraat van maar die manlike, vroulike en dan is dit 'n hoenders nie dieselfde as Ja, volstrys maar nie. hulle het mos nou 'n liedjie geskryf oor die daar's mos 'n hoender wat 'n eier nie kan lê. Aha. Ja, dis die haan op die kerktoring staan. Ek weet nie meer of daar hane op kerktorings is nie. Ek weet nie eens of daar meer kerktorings is nie. Jy weet alles is Rudy de online. Waal sê manlike diere spoor baie groter en dieper in die sand. So ja. Or males therefore called fat. Nee, net swaarder. Or swaarder, okay. Net mooier gebou, frisser gebou. Ja, verseker so. Goed, Kaufeee.
Ons tyd stap aan, ons moet vir Ja. Wynand sê eers baie dankie. Dankie julle. Dankie vir julle lekker saam lag vandag. En die pret. Dit was baie nice. Ja, ek dink Wynand kan ons besig hou vir nog 2 ure met vrae wat 'n mens laat dink hoeveel jy werklik weet. Jy weet as jy so vinnig en blitsig is met jou kommentare, veral as jy saam met pelle ry en sê, "O, kyk daai koe, ooi," jy weet of kyk daai bil. Jy weet, maar nou ja, baie dankie Wynand. Dankie. Sterkte vir julle met Nee, bewaring. jy kan sommer hier bly. Ons gaan gou kyk na wat die weer inhou. Onthou môre Motoring Wednesday. Yes. Kuier ons by Spesbona. Yeah. In the meantime, the weather for tomorrow, that is partly cloudy and hot to very hot with a few to isolated thunder showers over the central northern region, the Ochizunjupa region, the Omaheke region in places. Windy weather will persist in the interior at times. So I think this weather that we saw last night here in Windhoek, we might have a repeat of that again tonight. The coast partly cloudy and cool to warm with a wind moderate to fresh southwesterly to southeasterly. Maximum temperatures for tomorrow in Windhoek 33, Walvis Bay 25, Swakopmund, Walvis Bay 23, my apologies, and Swakopmund 21. Then Katima Mulilo 36, let's go to Omothea 37, Oshakati also 37, Ochivarongo at 35. We can have a look at Mariental for that matter. Let me just find it here. Keetmanshoop 33. We don't have temperatures for Mariental or Rehoboth today. And then let's go to the east of the country. 35 in Gubabis and also in Buitenbos. Ja. En dis Raak die weer warm, vir vandag. raak warm. né? En net ter afsluiting hier van my kant af, Sonja sê sy sal vir Steven skakel by die K9 unit en hoor of hy op ons show wil kom gesels oor die opleiding van honde. Oh, that'll be So baie great. dankie daarvoor. Yes, and maybe you can bring a doggy along. Ja. Verseker so. En onthou maar net, julle kan julle boodskapie stuur op die 081 nommer wat op die skerm verskyn en altyd daar is. 4328233. Ek gaan dit gereeld na en baie dankie Mark Barnard Piet Spies vir die nuushooftrekke uit Suid-Afrika. Ek kry die koerante. Baie dankie. Dis baie nice. Eintlik dat ons ook weet wat daai kant aangaan. Goed, Wynand, sterkte vir jou. Dankie. Ja, baie dankie. Sterkte vir julle. Ja, nee, verseker, was 'n bietjie 'n lekker lagoggend geweest. Ek dink die gesprek môre gaan ons dalk interessante klassieke karre ook sien. En eksotiese karre. So dit gaan baie interessant wees. En dan sien ons ook uit om met Julius te gesels oor airbrush artwork. So, gedraai julle self en julle moet 'n fantastiese Dinsdag hê. Kaufee, Dis hy. groetes my. Groete. Vlei my stories uit. Bye. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.